Ek hoor toenemend hoe 'n groot klomp mense hoop en nie kan wag vir die einde van hierdie jaar om te kom nie. 'N groot klomp mense en toenemend meer stemme sê vir my, kan hierdie jaar nie nou net asseblief en kry nie, want daar is eintlik hierdie hoop in hulle binneste, dat as die nuwe jaar nou kom, kan ons allemaal met 'n skoon bladsy begin, kan ons eintlik 'n nuwe story vertel, en dan het ons nie meer die bagasie van hierdie jaar wat saam met ons gekom het nie. En in 'n sekere sin kan 'n mens verstaan hoekom 'n groot klomp mense so redeneer, want vir baie mense was hierdie 'n baie moeilike jaar gewees. Vir baie mense was dit 'n jaar gewees wat gepak was. Mense is moeg, mense is uitgeput. Vir ander mense beleef hulle nog die swaar kry van die pandemie en al die ander dinge wat saam met die pandemie gekom het, of dit nou gesondheid is, of hulle werke is, of selfs in hulle eie gesinne is. Hulle beleef nog ietsie daarvan in hulle eie lewens. En dan is dit menslik om te hoop dat hierdie jaar so vinnig as moontlik verby kan kom. En nou hierdie wens kom in 'n baie spesiale tyd van die kerklike jaar. Dit gebeur in die midde van 'n tyd wat bekend staan as Advent. Nou Advent is 'n tyd van reuse opgewondenheid. Dit is 'n tyd van intense afwagting op die koms van Jesus Christus tydens Kersfees. En in hierdie tyd is een van die sentrale liedjies wat ons sing, Ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dood. En in 'n sekere sin is hierdie lied eintlik 'n oproep vir ons as gelowiges om 'n nuwe postuur te ontwikkel, om 'n nuwe houding te hê of om ten minste met nuwe oë te kyk na die werklikheid rondom ons en na die mense rondom ons. Dat ons nie deur die slaap deur die lewe sal gaan nie, maar dat ons bewus sal wees van die wêreld rondom ons en bewus sal wees van die mense rondom ons, maar meer nog bewus sal wees van die koms van Jesus Christus tydens Kersfees. En ek wonder of is dit nie wat Jesus bedoel het toe hy met sy disippels eendag 'n gesprek gevoer het nie. Jesus was in gesprek met sy disippels en hy sê toe vir hulle, ek was honger en julle het my niks gegee om te eet nie. Ek was dors en julle het my niks gegee om te drink nie. Ek was in die tronk en julle het my nie besoek nie. Nou verlang het ons gedink hierdie gedeelte gaan oor barmhartigheid. Dit gaan oor die disippels se gebrekkige barmhartigheid vir Jesus in nood. En in 'n sekere sin is dit waar, dit is nie verkeerd nie. Maar ek wonder of hierdie gedeelte nie eintlik ook 'n oproep is vir die disippels om 'n nuwe houding te hê teenoor die werklikheid rondom hulle of om 'n nuwe postuur te ontwikkel of ten minste geopende oë te hê vir die werklikheid rondom hulle en vir Jesus se teenwoordigheid in daardie mense se lewens wat in wanhoop en in siekte en in absolute swaar kry lewe nie. Ek dink Jesus het vir hulle probeer sê, en hy sê dit immers ook vir hulle, sover julle dit vir een van die geringstes van hierdie broers gedoen het, het julle dit vir my gedoen. Jesus probeer eintlik vir sy disippels te sê, maak oop julle oë, word wakker, want in daardie persoon wat in wanhoop is, in daardie persoon se lewe wat swaar kry, in daardie persoon se lewe waar dit lyk asof daar niks meer goeds oor is nie, juis in daardie persoon se lewe is ek teenwoordig. En as jy iets vir daardie mens doen, doen jy dit in 'n sekere sin ook vir my. Ek dink Jesus probeer uiteindelik vir ons ietsie wat ek onlangs op sosiale media gelees het te kommunikeer. Ek dink hy vra vir ons, tel ek en jy maar net die dae af of maak ons die dae tel? Baie van ons is moeg na die einde van so 'n besige jaar. Baie van ons kry nog swaar as gevolg van die verskillende dinge wat met ons gebeur het en die mense wat ons op die pad verloor het. Baie van ons wonder wat gaan hierdie nuwe jaar vir ons inhou en kan hierdie nuwe jaar nie net kom nie. Tel ons maar net die dae af totdat die nuwe jaar kom en dit is nou die nuwe towerdatum waar alles nou vir eens en vir altyd beter gaan wees. Of maak ek en jy hierdie dae tel? Het ons 'n nuwe postuur, 'n nuwe houding, nuwe oë teenoor die werklikheid en die mense rondom ons? Sien ons vir Jesus Christus raak in daardie mense se lewens wat swaar kry, wat nie meer hoop het nie, wat moedeloos voel? En is ons bereid om uit te reik en hulle aan te raak? Want dan tel ons nie maar net die dae af nie, dan maak ons hierdie dae tel. En mag dit so waar wees in my en jou lewe. Mag ons nie maar net die dae aftel totdat die tower nuwe jaar in ons lewe kom nie. Nee, mag ons hierdie dae wat oor is, hierdie dae wat vir my en vir jou as geskenk gegee is, mag ons hierdie dae maak tel. Hemelvader, baie dankie vir hierdie dag wat U vir ons gegee het.
Dankie vir die baie reën wat geval het. Dankie dat U ons konstant seën met U teenwoordigheid. En Vader, help ons om nie maar net hierdie dag af te tel asof dit nutteloos is nie. Vader, help ons om die geskenk raak te sien wat hierdie dag is. Geef vir ons nuwe oë sodat ons hierdie dag sal maak tel. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen.